Goeiemôre aan elkeen wat vandag saam met ons weer huiskerk hou. Vandag is 'n spesiale geleentheid en ek nooi elkeen om saam met ons vandag aan die nagmaalstafel aan te sit. Kry dus jou brood en jou nagmaalswyn of druiwesap reg. As jy nie enige een van die in die huis het nie, is jy welkom om 'n slukkie koeldrank of sommer koffie met jou brood te gebruik. Daar's een enkele afkondiging vir vandag en dit is 'n heerlike afkondiging om te maak. Op Sondag 23 Augustus is 'n baie belangrike dag vir die Bybelgenootskap van Suid-Afrika. Hulle vier hierdie jaar hulle 200ste jaar van bestaan en ons as gemeente wil graag deel wees van hierdie mylpaal. Dis sal daar op Saterdag 22 Augustus 'n pretstap wees. Vir meer inligting gaan asseblief na ons Facebookblad of kontak die bedieningsassistent Rensha vir meer inligting. Kom ons sit 'n oomblik net so en dan word ons stil in die teenwoordigheid van God. Heilig, heilig, heilig is die Heere God, die Almachtige, hy wat was en wat is en wat kom. Amen. Gemeente, ek groet julle vanoggend in die naam van die Heilige God, Jesus Christus ons Verlosser en die Heilige Gees. Kom ons bid vanoggend saam in die teenwoordigheid van God. U alleen is heilig. Heilig, heilig, en U is die Skepper van alle dinge. Vader, help my om dit te verstaan en om U te aanbid soos dit hoort. Gee dat my aandag nie vandag so op ander dinge gevestig sal wees, dat ek nie op U kan fokus nie. Amen. Ons hoofskrifgedeelte vir vandag is Levitikus 20 vers 7 tot 8. Dit lees as volg: Wy julle aan my, wees heilig, want ek is die Heere, julle God. Gehoorsaam my voorskrifte en leef daarvolgens. Ek is die Heere, ek heilig julle aan my. Ons is besig met 'n nuwe preekreeks, die name van God. En soos Dominee Johan laasweek verduidelik het, is dit belangrik om God ook op sy naam te ken. God openbaar homself egter in die woord op verskillende maniere met verskillende name. En wat vir my wonderlik is van hierdie verskillende name van God, is dat ons elke keer iets nuut oor God en sy karakter leer. En ek nooi jou om hierdie name van God in jou gebedslewe te inkorporeer. Die naam waarby ons vandag stil staan is Jehovah Kadesh, die Heilige God. Die volgorde waarin God, die groot ek is wat ek is, sy name in die Bybel openbaar, is baie besonder en vertel ook 'n verhaal. In Genesis, die boek van die begin, sien ons die begin van sonde en God openbaar homself as Yahweh, Here, die een wat voorsien. En hy spesifiek voorsien dan hier redding van hulle sonde. En Exodus, die boek van bevryding, die uitlei uit Egipte in 'n lewe van slawerny, openbaar homself verder as Jehovah, Here. Hy red hulle uit die mag van onderdrukking. En dan is hy die Yahweh Rapha, die geneeser van alle bitternis van die lewe, en Jehovah Nissi, die een wat sal veg vir hulle. Maar nou kom ons by die boek Levitikus, daai boek wat ons gewoonlik oorslaan in die Bybel. Maar dit is die boek van heiligheid en aanbidding, waar Jehovah Kadesh, die Heilige God, wys dat hy mense gered het tot 'n lewe van heiligmaking en hy verwag dat hulle lewe van heiligheid moet lewe. Ek herhaal weer Levitikus 20 vers 7 tot 8 vir u. Wy julle aan my, wees heilig, want ek is die Heere, julle God. Gehoorsaam my voorskrifte en leef daarvolgens. Ek is die Heere, ek heilig julle aan my. Nou dit is duidelik van die verse en die hoofstukke voor hierdie gedeelte, dat hierdie heiligheid 'n lewenstyl was wat God van die Israelitiese volk wou hê. Om die waarheid te sê, die tema van die hele boek van Levitikus is heiligheid. God het Israel baie reëls rakende kos, geboorte, reinheid, velsorg, hoe om melaatsheid te vermy, rituele en sovoorts gegee. En elke keer word die frase vir hulle gegee: "Julle sal heilig wees, want ek, die Here, julle God, is heilig." Alhoewel ons daarom nie meer vandag so verskriklik hoef te lewe van saam met wie ons mag gaan bid en saam met wie en hoe ons moet aantrek en wat ons moet eet nie, weet ons dat God steeds van ons verwag om 'n heilige lewe te lewe. Dit is wat God van ons wil hê, maar dit is 'n samewerkende ooreenkoms. Nou kom ons staan 'n bietjie stil by die woord heilig. Die woord heilig, kadosh, beteken om te verwyder, om iets te skei van mekaar,
om iets te suiwer. Ek gaan so 'n bietjie stilstaan by elke vertaling van hierdie woord, omdat dit vir ons elke keer 'n nuwe facet kom gee oor God. Kom ons staan eerstens stil by die beeld van Maleagi 3 vers 3 stil. Soos iemand wat silwer smelt, so sal hy as regter gaan sit om hier leviete te suiwer, om hulle te louter soos goud en silwer, sodat hulle aan die Here 'n offer kan bring wat bestaan uit reg doen. God is eerstens die suiweraar. Dis nie iets wat ek en jy self kan doen nie. Silwer is beskou as 'n kosbare metaal in die antieke wêreld. En die uitnodiging vir ons is dat God ons wil suiwer. So hier is 'n pragtige beeld van wat God met ons wil doen wanneer hy ons suiwer. Die silversmid sou die silwer smelt sodat alle onsuiverhede tot op die oppervlak kom. Maar dan gaan die proses verder. Die silversmid hou aan met die proses totdat hy die weerkaatsing van sy eie gesig in die silwer kan sien. Met God as die heilige God, die suiweraar, is dit ook sy begeerte dat hy ons suiwer van die goed wat op die oppervlak ons lewe skei van hom af, maar ook dat ons al hoe meer sy wese, sy aard en sy karakter in ons lewens sal begin reflekteer. Die tweede betekenis van die woord heilig is om iets op sy te sit, om iets te skei of te verwyder van ander. Daarmee het God egter nooit 'n geestelike elite groep in gedagte gehad nie. Dat party mense meer heilig as ander mense is en met ligkraanse bo hulle koppe rondloop nie. God verwag eerder van alle mense om hulle te skei van sonde, van verkeerde gedagtes en verkeerde gewoontes, om hulle self te verwyder van goed wat sleg is vir hulle hart en hulle siel, en om dit dan eerder te vervang met die goed wat God na in die hart lê. Wanneer ons die skrif lees en veral in 'n boek soos Levitikus, moet ons in gedagte hou dat God 'n heilige lewenstyl verwag van ons. Maar dit gaan nie net oor wat jy eet of wat jy dra of hoe jy optree op sekere tye van die sekere plekke of sekere dae van die jaar nie. Alhoewel dit waar is dat wanneer ons heilig probeer lewe, dat al hoe meer van ons lewens God se natuur sal weerspieël, soos ons nader aan hom leef, is dit nie ons uiterlike lewenstyl wat ons heilige mense maak nie. Dit is nie die dade wat ons red nie. So wat beteken dit dan as ons sien dat God homself openbaar as Jehovah Kadesh, die Here, my heiligmaker? Wat beteken dit om 'n heilige lewe te leef en wat beteken dit dat God ons heilig maak? Die woord kadash dui op twee goed: om jou te skei van sonde en om jou toe te wy aan God of tot God. Ongelukkig fokus ons dikwels net op die eerste deel, separation from sin. Ons weet dat ons moet skei van sonde en ons probeer baie hard om daai lewe so te lewe. Maar ons sukkel met die tweede deel, om ons af te sonder tot God. So ek wil 'n bietjie kyk na beide om 'n beter verstaan te kry van wat God werklik van ons vra as hy ons uitnooi om heilig te wees soos hy heilig is. Wanneer God sê ons moet geskei of verwyderd wees van sonde, dan weet ons dat God ons verlos het van die mag van sonde in ons lewe. En ons word die voorreg gegee om wedergebore te wees, om skoon gewas te wees met 'n nuwe identiteit in Christus. Maar ons is steeds vlees en het steeds vleeslike begeertes wat ons moet teenveg, soos wat ons lees in Galasiërs 5 vers 19 tot 21. Hierdie gedeelte staan bekend as die sondelys. En dalk het jy dit al misgelees, want dit ons fokus ons maar eerder op Galasiërs 5 vers 25, die vrug van die gees. Baie van hierdie goed op hierdie lys, soos haat, jaloesie, vyandskap, rusies, woede, ons dink dis normaal. Selfs uitspattigheid raak al hoe meer 'n norm in ons samelewing. Maar hoekom ek jou vandag nooi om tog maar die sondelys te lees, is omdat beide die sondelys in Galasiërs 5 en die vrug van die gees wat ons in dieselfde hoofstuk kry, ons nooi om in die spieël te kyk en iets van God se refleksie in onsself raak te sien.
En ja, wanneer ik naar die sondelys kyk en ek sien woede of haat of dat ek springbokkleure en risie maak het, dan is dit toch deel van die proces waar God bezig is om my heilig te maak, volgens sy wil, om te lewe soos wat hy wil hê ek moet lewe. En dit beteken, as ek nou die Engelse woorde kan gebruik, to face your demons, dat ek in die spieël moet kyk en sien waar my tekortkominge is, sodat ek my kan verwyder daarvan. Soos u sien in hierdie skrifgedeelte van die sondelys, is dit alles dade van die vlees, en die een is net so sleg soos die ander. Die ding wat die Israeliete in die moeilikheid gebring het, is juist die feit dat hulle begin lewe het soos die mense om hulle. Hulle het begin kyk na ander mense se afgodediens, en hulle daai afgode begin dien. Hulle het gekyk na mense wat tovenaars konsulteer, en hulle dieselfde begin doen. So, al hierdie voorbeelde kom wys vir ons uiteindelik dat daar 'n oordeel oor Israel geval sou word. Dit was nie oor die Israeliete die regte regulasies gevolg het en 'n punt uit 10 by God gekry het vir hoe perfek hulle kerk toe gaan of tempel toe gaan of hoe hulle sekere kossoorte vermy nie. Hulle harte was onrein en hulle harte was hulle nie heilig nie. En ons lees dat God verwag het van hulle, dat hulle moet doen soos hy hulle voorgesê het om te doen soos hy in die gebooie gedoen het. Maar nou vertel God vir hulle in Levitikus, dat hy die een is wat hulle heilige mense sal maak. Hy sal hulle wys hoe om 'n lewe van heiligheid te leef, as hulle hom toelaat. Hy sal hulle wys dat hy hulle self van hulle sonde sal verwyder. Hy sal nie net hulle pret bederf nie, maar hy sal hulle regverdig, heilig maak en verheerlik. Hy sê vir hulle en vir ons drie dinge oor homself as die heilige God. Hy sê vir ons, jy is geregverdig, geheilig en jy sal verheerlik word. Die Engelse woorde stel dit as volg, justified, sanctified and glorified. Jy is alreeds geregverdig. Dis 'n definitiewe heiligmaking. Jy word geheilig. Dit is 'n progressiewe heiligmaking. Met ander woorde, die Heilige Gees is steeds besig in jou lewe om jou al hoe meer te lewe, te leer om te lewe volgens God se wil. En dan het ons die groot vooruitsig van die finale heiligmaking waar ons saam met God verheerlik sal word die dag wanneer hy ons kom haal. Daarom kan ons onsself herinner aan wat 1 Petrus 1 vers 13 tot 18 vir ons sê. En ek gaan spesifiek stilstaan by vers 15. Nee, soos hy wat julle geroep het heilig is, moet julle ook in julle hele lewenswandel heilig wees. Daar staan immers geskrywe, wees heilig, want ek is heilig. En Petrus gaan aan in 1 Petrus 2 vers 11 deur te sê, geliefdes, in die wêreld is julle vreemdelinge en bywoners. Daarom dring ek by julle daarop aan, om nie op aan sinnelike begeertes toe te gee nie. Dit verwoes net 'n mens se lewe. Jy sien, hier is die sleutel hoekom ons onsself moet skei van sonde. Sonde begin 'n oorlog binne in jou gemoed en in jou siel. En as ons kies om daai lewe vol begeertes te volg, dan is daar geen vrede vir ons gemoed, ons wil of ons emosies nie. Maar nou kom ons by die tweede deel van heiligmaking en dit is om heilig te lewe voor God en tot God. Ek is so bly dat hierdie boodskap nie net gaan oor sekere goed wat ons nie moet doen nie en ons poging om onsself van sonde te verwyder nie. Die werklike boodskap kom deur die feit dat God jou wil skei van hierdie goed sodat jy lewe kan geleef gerig op hom, tot hom en deur hom. As Israel maar net hierdie boodskap vroeër begryp het, dan sou hulle baie jare van verwoesting en seer kry en lyding gespaar kon wees. Ek wil graag met julle die volgende aanhaling deel wat ek raak gelees het oor God se droom van 'n heilige lewe. Dit lees as volg: God calls people to belong to him and to serve him in the world. He sets believers apart, granting them access into his presence, bestowing upon them forgiveness, freedom, and grace, and favor. Nou begin ons die werklike waarde sien van wat dit beteken dat God van ons vra dat ons heilig moet lewe tot hom, en dat hy ons roep
tot hierdie droom. Hy roep ons as sy kinders tot die volle teenwoordigheid wat hy vir ons bied. 1 Petrus 2 vers 9 sê, Julle daarenteen is die uitverkore volk, 'n koninklike priesterdom, 'n nasie wat vir God afgesonder is, die eiendomsvolk van God, die volk wat die verlossingsdade moet verkondig van hom, wat julle uit die duisternis geroep het na sy wonderbare lig. Die Engelse vertaling van Levitikus 11 vers 44 tot 45 sluit hierby aan as 'n pragtige aanmoediging hoekom ons so moet probeer lewe, hoekom ons dit moet nastreef. Dit sê, both the reason and the goal of all God's ethical requirements is his own holy character. Die rede hoekom God ons vra, ons uitnooi, is omdat hy wil hê as volgelinge met ons naby in ons lewe, aan hom lewe, want dan gaan ons hom ten volle leer ken. Ons word ook genooi om sy karakter te reflekteer. Hy is ons Vader. Hy het ons geskape. Hy het ons gekies as sy eie. Daarom moet ons ook soos hy probeer wees. Heilig. Om afgesonder te wees tot God, soos die Engels sê, separate to God, is baie belangriker as om verwyder te wees van dinge, veral aardse dinge. Maar die proses werk so. Jy moet eers van die sonde geskei word. Jy moet eers daai goed af lê en jou lewe weg van dit af lewe. Daar moes eers 'n versoeningsoffer deur Jesus Christus se bloed kom wat jou kom suiwer het, sodat jy nou 'n nuwe lewe tot eer van hom, tot hom kan lewe. Kom ons lewe ons lewens weg, geskei, afgesonder van sonde, van die dinge van die wêreld om ons, maar 'n lewe geheilig tot God. Die woord van God nooi ons om dan ook te bid, soos die Onse Vader ons weer bid, laat U naam geheilig word. Die Here wil hê ons moet verseker weet, ons is syne. Daarom sê hy dit vir ons in sy woord oor en oor, en elke keer mag ons dit glo, maar dit is nie altyd maklik om dit te glo nie. Soms kan ons voel dit is waar, dan is dit asof die gees van die woord in ons harte roep, Abba, dit is Vader. Maar dikwels voel ons het niks nie. Dan sê ons vir onsself, jy is nie God se kind nie. As jy was, sou jy anders gevoel het. Soms, as ons na ons lewens kyk, ontdek ons dat ons lewens inderdaad anders geword het deur ons omgang met die woord. Dan skep ons moed en ons dink, ek is tog God se kind. Kyk, hy gee die oorwinning. Maar dikwels, as ons val of val, ten spyte van ons beste voornemens, dan fluister ons gewete weer, jy is nie 'n kind van God nie, kyk net na jou lewe. Soms versterk die getuienis van medegelowiges ons en dan weet ons, ek behoort aan die Here, ek is syne. Ander kerings het ons egter, vertel hulle egter van ervarings wat ons laat dink, so iets het nie met my gebeur nie, en die stemmetjie hier binne my vra dan, is ek dan gered? Soms verloop die lewe vir ons voorspoedig, dan is glo ook maklik. Maar skielik kan alles omswaai en dan val die stortreën en die vloedwaters kom af en die winde waai teen ons lewenshuis, net soos teen die van die ongelowige, dan huil ons harte. Waar is ons God? Die Here wil deur die nagmaal vir ons twyfel kom laat stil maak. Hy wil hierdie twyfelstemme onderdruk en sê, luister weer na my stem, en die goeie nuus van die verlossing wat jy kan glo. Daarom kom hy self na ons toe en roep hy ons nader en sê luister. En hy wys vir ons die prys wat hy betaal het om ons as syne te koop. Kyk, hierdie brood en hierdie wyn is my liggaam en my bloed. Dit is vir jou om te eet, want dit is wat ek gebruik het om jou mee te koop. Jy is myne, jy hoef nie, nee, jy mag nie daaroor twyfel nie. Moenie langer ongelowig wees nie, maar wees gelowig. Met daardie nooi ek u nou om saam met my die nagmaal te gebruik. Die brood wat ons breek, is die gemeenskap met die liggaam van ons Here Jesus Christus. Neem, eet en glo dat dit gegee is
tot volkome verzoening van jou sonde. Die beker van danksegging is die gemeenskap met die bloed van Jesus Christus. Neem, drink en vertrou op nie die waarheid dat jy aan hom behoort en dat hy 'n plan vir jou lewe het, hoe hy wil hê jy moet leef. Dat sy bloed vergiet is tot 'n volkome verzoening van jou sonde. En dan word die enigste ander stemme wat saak maak, die van ander gelowiges, wat saam met ons 'n lofprysingslied voor God bring, omdat ons elkeen gered is. Brood gebreek eens by die meer, breek nou die lewensbrood vir my ook hier, al steeds u waarheid meer aan my ontvang, tot ek ook in u woord my Heer al stuur die uit met die volgende woorde: aan die Vader hoog verhewe, aan die Seun wat vir ons lei, aan die Trooster van ons lewe is die eer en krag gegee, nou tot in alle ewigheid. Amen.
Albertum Suid, 'n groeiende tuiste waar almal naby God kan wees.